Nou, ons is bezig met ons reeks, nou wat ik mee begin het 2 weke terug, en die reeks is, kyk weer, en toe het ek vir julle gesê, waaroor dit gaan is, julle mense wat so baie rugby kyk en cricket kyk en so. Nou, as die ou nou 3 gaan druk, of my slaan is 6 en so, dan word het so in slow motion gewys. Nee. En dan noem hulle dat, kyk, weer, kan julle onthou daar in die voorjaar dat hulle so kyk weer genoem. Nou, ons is besig, en ons is besig om na 'n paar belangrike dinge te kyk, om net weer te kyk en net weer in oorskou te neem, sodat dit, wat ons baie keer mis, net weer belangrik kan word in ons lewens. En ons het laas 2 weke terug, verlede week het Fanie gepreek, 2 weke terug het ek gepraat oor genade, dat ons weer na genade kyk, en vanoggend gaan ons kyk oor ander mense. En dit is bietjie weird, nee, hoekom moet ek na ander mense kyk? Want, hoekom een mens na ander mense moet kyk, is hierdie fundamentele belang van Jesus af, en hy sê, as ander mense in jou leven belangrijk is, en jy agslaan op ander mense, en jy verstaan dit waaroor dit gaan, is dit deel van leven. En terwyl ek hierdie boodskap voorberei het, toe dink ek oor hierdie aspek. Hoe baie van ons is op soek na lewe, en ons doen al hierdie regte dinge oor lewe, maar toch op die ou eind van die dag, is ons op hierdie missie om lewe te kry, en ons mis dit, om die eenvoudige rede, dat ons die beginsels, wat God daar vir ons gestel het, mis. Want weet julle hoekom? Omdat ons nie by hierdie goed uitkom nie, het ons eie reels gemaak, en ons dink dan, met ons reels, dat aanvaarbaar is vir God. Maar kom ons kyk, wat sê die Bybel, wat sê God, oor ander mense in ons lewens, en hoekom het so belangrijk is. En jy kan saam met my blaai, as jy die Bybel het, na Lukas 10 vers 25 tot 37. Nou, ek gaan dit vir jou lees uit die nuwe vertaling uit, wat op die rakke is, so jy kan my net volg en luister wat hulle hierso sê. 'N sekere wetskenner het opgestaan om Jesus te toets, en hom gevra, Meester, wat moet ek doen om die ewige lewe te beerf? Jesus sê toe vir hom, wat staan in die wet geskryf? Wat lees jy daar? Hy het geantwoord, jy moet die Here jou God lief hê, met jou hele hart, en met jou hele siel, en met al jou krag, en met jou hele verstand, en jou naaste, soos jouself. Jy het reg geantwoord, het Jesus vir hom gesê, doen dit, en jy sal lewe. En ek wil nie gauw hierso vinnig, hierso stilstaan. En dit is, ons is baie keer, dink ons dat lewe, net in hierdie ding vastgevang is, om God lief te hê. En dit te onderhou, om God lief te hê, maar het ons nie altyd eens reg kry nie. Maar ons los die ander goed. En die hele pakkie is belangrik om die begrip van lewe te verstaan en te ervaar in ons lewens. Want Jesus sê, as jy die hele pakkie doen, jy sê dit, maar as jy die hele pakkie doen, dan sal jy lewe. Dan gaan hy verder. Maar hy wou homself ververdig en het toe vir Jesus gevra, en wie is my naaste? Hierop het Jesus geantwoord, 'n man het van Jerusalem afgegaan na Jericho, en is die rowers oorval. Hulle het sy klere uitgetrek, hom geslaan en toe weggegaan en hom half dood agtergelaat. Toevallig het 'n priester met daardie pad langs afgegaan en toe hy hom sien, het hy aan die ander kant verby gegaan. En net so het ook hulle voet by die plek aangekom en toe hy hom sien, het hy ook aan die ander kant verby gegaan. Maar 'n Samaritaan wat op reis was, het op hom afgekom, en toe hy hom sien, het hy hom innig jammer gekry. Hy het na hom gegaan, en sy wonde verbind, en olyfolie en wyn daaroor gegiet. En ek wil net hier so ook sê,
As jy kyk hier na wat hy noem olyfolie en wyn, is dit 'n teken van genesing deur die Heilige Gees. Dis in die geestelike kant, maar ons preekie volgend daaroor nie hoor. Hy het nou okay, daar die herberg en hy het hom toe na die herberg toe gevat en hom daar versorg. Die volgende oggend haal hy 2 denarii. Denarii is die muntstukke wat daai tyd genoem word. En gee dit vir die herberg en sê, versorg hom en wat jy ook al bestee, sal ek jou betaal as ek terugkom. Wie van hierdie 3, dink jy, was 'n naaste vir die man wat deur die howe oorval is? En hy het geantwoord, die een wat ontferming aan hom betoon het, toe sê Jesus vir hom, gaan en doen jy ook net so. Tot sover. Die belangrike vraag, wat hierdie man vir Jesus vra, is, wie is jou naaste? Wie is ons naaste? Het jy al ooit daaroor gedink oor, wie is jou naaste? Wie is die mens wat jy moet help? Wie is die mens wat jy nou ek eindelijk moet ag oorslaan? En ons leef in 'n era, het jy al agtergekom, waar ons nie eens verbaas of verras is, as ons slegte goed, of slegte tydings in die koerante lees nie. Wie van julle, dis nou iets wat my nou prikkel, wie van julle het gesien van die haai aanval, nou ek is nou maar sonder, ek nou self 'n surfer is, het ek nie. Maar toe het ek gesien, okay, nog 'n haai aanval, die ou moes nie by Meisenberg gesurf het nie, want ek surf hier daar nie. Dis hoe ek die nuus ervaar het. En so sien ons baie keer nuus, ag ja, net nog 'n moord, ja, nog net nog dit en net nog. Want ons is nie eens verbaas en verras meer oor dit wat, maar wie van julle was al ooit in jou lewe verbaas of verras oor goedheid wat jy tegekom het? Daar's 'n story wat vertel word van iemand wat tydens die Waarheids- en Versoeningskommissie moes 'n polisieman opgestaan het en getuig het oor hoe hy 'n aandeel gehad het in die mishandeling van 'n politieke gevangene en wat tot sy dood toe gelei is. En nadat hy daaroor gepraat het, toe word daar geleentheid gegee aan die families om enigiets te sê, en hierdie oorledene se ma staan toe op. En sy sê toe, dat sy baie dankbaar is, dat sy nou weet, wat met haar kind gebeur het. En dus kan sy die hoofstuk in haar lewe afsluit. Maar nou wil sy ook vir almal sê, en vir hierdie polisieman sê, dat ek hom vergewe, vir wat hy gedoen het. Maar nie net dit nie, het sy een versoek, wat sy graag van hierdie polisieman wil hê. En dit is dat hierdie polisieman, elke maand, by haar sal kom kuier, en saam met haar sal eet, want sy wil hom beter leer ken. En sy wil ook kyk, dat sy nie ook op 'n manier, 'n ma sal wees, vir hierdie man nie, want sy het nou nie meer kinders nie. En as 'n mens na hierdie story hoor, dan is 'n mens verbaas, wat 'n mens hoor nie die goed, maar dan in die hele ding, dan wil die mens 'n analise doen en dink maar, hoekom sal die vrou nou so iets doen? Is sy reg? Wat het met haar lewe gebeur? Nee man, sy kan nie so optree nie. En dit is presies dieselfde reaksie wat die mense in die Bybel met Jesus gehad het.
Want jy sal lees in die Bybel, dan sê hy, as hy iets gedoen het, dan sê hy die Bybel, en die mense was verbaas, verstom, oor wat hy gedoen het. En nou wat die Bybel sê, is, Jesus het gegaan. En dan gaan hy in een stad in, hy kom in een stad in. En wanneer hy in die stad inkom, en ons sal nou gedink het, omdat hy God is, en omdat hy nou geestelike is, met alle respect gesê, dat hy sal gaan en gaan kuier het, vir die pastore en die dominees, en die burgemeester, en al die belangrike mense, want dit is wat ons doen, is het nie? Jy weet, jy gaan kyk waar jy ingaan, om te kyk, waar aan die mooi mense is, Maar die Bybel sê vir ons, wanneer Jesus in die stad ingekom het, het hy vir die maffiabase gaan kuier. Die skurke van die tyd, en die mense het geweet dat hulle skurke is, en boonop het hy nie net vir hulle gaan kuier nie, maar hy het gegaan en selfs by hulle gaan thuis gaan, en gaan bly. En weet julle wat sê Jesus vir sy disippels hoort het? Gaan en doen julle ook net so. Dit maak nie sin nie. En nou kom ons by hierdie story, waar, want jy sien, net soos wat die Jode en hierdie mense in kategorieë sit, doen ons ook hierdie soort van goed. Ons word groot gemaak om nie met mense te meng wat so lyk nie. Moe nie met mense praat wat so praat nie. Moe nie so doen nie, moe nie, want dit is verkeerd. En ons sit plakkes op mense se koppe om te sê, hier is 'n 1, hier is 'n 5, hier is 'n nommer 10. Volgens die status en die posisies wat hulle in die samelewing bekleed. En nou kom Jesus en sê, moet nie mense in kategorieë sit nie. Want jy sien die Jode het gesê, wie is my naaste? My naaste is seker dan 'n ander Jood. Die Samaritane het gesê, nee, my naaste is 'n ander Samaritaan. Die Fariseërs het gesê, nee, ek sal my net tussen die pastore beweeg, want dit is waar ek veilig voel. En nou kom Jesus en hy gooi die hele kar om en hy sê, Dis nie jou naaste nie. Nou wil hulle vir Jesus in hierdie ding in vasvat, om hom nou uit te vang. En hulle sê vir hom, nou Jesus, jy is nou so slim. Sê jy dan nou vir ons, wie is dan ons naaste? Vertel jy dan nou vir ons, as dit nou so belangrik is, vertel vir ons, wie is jou naaste? En het jy al achtergekom, Jesus het nooit 'n vraag geantwoord hy. Hy het altyd gekom met 'n ander vraag. Weet jy hoekom? Want die 'n ander vraag sit hy vir jou op 'n plek om te dink, want deur te dink kom jy by die waarheid uit. En hy begin hierdie story wat ons vanoggend gelees het. En hy sê, kom ek sê so iets vir jou. Daar was eendag hierdie man wat op huis was. En hy was besig met sy eie dingetjies, lekker op huis, jy weet net soos wat ons ook maar lekker in ons kar inklim, en so 'n bietjie rondry, en jy weet, jy gaan sightseeing als op die see, en eet die roomysie hier, en hier hijjack hulle om. En vandag sy tyd slat hulle die venster stikkend, en hulle slat hom half dood en los hom net daar. En hier kom die priester verby. Kom ons sê, dit is pastoor Leon, hier kom hy verby. En hier sien hy hierdie man dood lê, maar Leon kom nou net van die kerk af, jy weet, en hy het hierdie wonderlike, hier wonderlike diens gedoen in die kerk, en hy is op pad, hy is toe hierdie goed toe. Hy het die tyd vir hierdie man nie,
Maar die kom in die priester, en dit is nou die streeksvoorzitter. Hij is op pad naar die vergadering, so hy het nie tyd vir. Maar net soos in ons stories, wie van julle het altyd die grapjes gehoor van, dat is altyd die Skotsman en die Engelsman en die boer, jy weet, dat was altyd hierdie stupid ou in een story, en dit was gewoonlik, so het hy wat die Engelsman gewees. Jy kan dit onthou, nee. Nou dit was hierdie soort story, wat toen Jesus hier vertel en hy sê, hier kom hier Samaritaan, dus dink die Jode, ja, hier kom het nou alweer, hier kom hier ding. En hier sê Jesus, hier kom hier Samaritaan, en help hierdie man. Dit is heel teen die ding, daar is nie so iets, soos dit nie. En wat Jesus toe nou leer oor, wie is ons naaste? Dit is hulle, wie op daardie oomblik die naaste is aan jou. Maak die saak wie of wat hy is, of wat hy doen nie. Die een wat die naaste aan jou is, is jou naaste. En ons gaan vanoggend 'n bietjie kyk, wil ek na drie punte kyk, om hierdie aspek vir jou te laat verstaan, so dat dit vir jou, want Jesus sê, as ons dit doen, bring het by ons by die lewe uit, so dat ons dit kan verstaan, om dit in ons eie lewe te kan toepas. En die eerste een, om by ons naaste uit te kom, so dat ons naaste, want weet julle wat, sodra ons in 'n lewe leef, waar ons vir beginne leef om van iets vir naaste te doen, gebeur daar iets in ons lewe wat lewe skep. Kom ons op 'n plek waar God in ons lewens kan deponeer sodat ons weer uitgee. En soveel mense sit in die kerk vandag en ons op soek na die krag van God in hulle lewens en ons op soek na dit wat God deur hulle kan doen en kan werk, maar hulle kan nie kom nie daarop uit nie, is omdat ons nie leef vir ons naaste nie. Sodat God kan nie vir jou gee as jy nie kan uitdeel nie. God kan nie vir jou meer gee, as jy dit wat jy het nie eens kan gee nie. En die wêreld is moeg, om te weet dat jy is hierdie houer van krag en hierdie goed, maar jy deel nie uit nie. Die kerk moet op 'n plek kom, en dit is ek en jy, as jy sê jy is die kerk, jy is deel van Jesus, is jy die kerk, moet op 'n plek kom, waar ons beginne sê, ek is hierdie krag kabel waardeur God kan beweeg. En dit skryf ek ook in die maandbrief, julle sal dit in die week kry. So hoe kom ek in by my naaste uit? Eerste punt is, ek moet verby myself beweeg. Want jy sien, baie van ons het ons eie voorkeure en vooropgestelde idees oor onsself en oor mense. En ons moet op 'n plek kom waar ons hierdie soort van goed wat ons in ons gedagtes gevestig het, sal afbreek, sodat ek verby myself kan kom, om by mense uit te kom, sodat ek die kanaal kan wees, waardeur God kan beweeg, dat ek die een sal wees, wat God kan gebruik, as die instrument in sy hand, om mense se lewens te transformeer. Dan ek die een sal wees, wat die Christus gestalte sal wees, waar ek by die werk beweeg, waar ek by die familie beweeg. Maar as ek nie by myself kom nie, want myself is die grootste faktor, wat buffer is, tussen dit wat God wil doen in my lewe, en waar ek staan. So ek moet by myself kom. Ek moet op 'n plek kom en sê, dit wat ek is, is korrupt. Want dit wat in my, wat ek vir myself gevestig het, is korrupt. Want ons as mense is nie volmaak nie. Ons as mense het nie die
vermoe om die perfectheid te skep nie. Daarom moet ek voorbij myself kom, so dat Christus een gestalte in die prentjie kan kom en vooruit kan beweeg. Dis ook om Paulus kom en dan sê hy, want dis nou nie meer ek wat leef nie, maar Christus wat deur my leef. Dis nou nie meer ek wat doen nie, maar Christus wat deur my doen. Dis nie meer ek wat praat nie, maar Christus wat deur my praat, want my woorde kom te kort. Dis nie meer ek wat handel nie, want my planne is van korte duur, maar is Godse plan. Het jy al so begin een leef in jou leven? Tweede punt. Aanvaar die teenoorgestelde. En dit is een punt wat baie belangrijk is. En dit is om te sê, dat wanneer ek by naaste wil kom, moet ek ook aan sê, dat wie ek is, is daar ander soort mense, ander soort kulture van mense, ander soort tale van mense, ander soort velkleur van mense. En dit is waar ons baie keer stop. Maar het jy al ooit gedink aan? Want Jesus kom en dan sê hy, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Maar die probleem is, ons is baie keer geïrriteerd oor wie ons is en wat ons is, want ons kan nie onsself aanvaar nie. Dis die teenoorgestelde. Het jy al na introspeksie in jouself gedoen en gekyk wie jy is en wat jy is? Want wanneer ek op 'n plek kom en begin te sien, maar daar is 'n teenoorgestelde wat verander kan word, nie deur hoe ek nie, maar deur die transformasie van die gees van God wat binne in my werk, so dat dit wat my irriteer en dit wat my pla verander kan word. Want ons is altyd op hierdie pad van verandering, en hierdie pad van verandering word nie gedoen deur my goedheid en deur wie ek is nie, maar deur die werking van die Heilige Gees. Maar ons moet net bereid wees om op 'n plek te kom waar God ons kan verander. Want as ons nie verander en groei nie, gaan ons dood. En weet julle wat is die teenoorgestelde daarvan? Is om onder die grond te lê, geestelik ook. Soveel mense sit nog vandag, en ek wil het so noem, is lewende lyke in die kerk. Want ons verander nie en ons groei nie. En weet julle, waar begin verandering en groei? By jouself. Ek moet besluit en sê, Here, hier is ek, verander my. Maar die probleem is, ons is mos tevrede met wie ons is. En ons moet op 'n plek kom waar ons sê, ek kan nie meer langer leef mee so nie, ek moet verander. Want hoe meer ek geshape kan word, hoe meer ek kan verander, verander dit my in die gestalte van Christus in. Maar nou dink ons baie keer, maar dit is 'n werk ding. Nee, dit is nie 'n werk ding nie. Dit is 'n gebeur ding wat automaties in my lewe moet daagliks gebeur. Ek moet net beskikbaar wees sodat dit kan gebeur. Dan die laaste ding. Lees die oomblik. Jy sien ons leef, of kom ek sê eerder, die toe die Bybel daai tyd geskryf gebeur het, was dit 'n ander tydsone as wat ons vandag in leef. Hulle het anders te gedink oor tyd, as wat ons vandag oor tyd dink. Maar ons is besig om daarna te beweeg Suid-Afrika toe, en dit is die derde wêreldse tydsone. En dit is, maak die saakie, ek sal kom op my tyd, wanneer ek op my tyd daar kom. Ek sal doen op my manier, wanneer ek lus het om dit te doen. Maar so is ons ook maar besig om op die losie te leef. En baie van ons leef daag, en nie tyd nie, het nie tyd vir onsself, maar het ook nie tyd vir ander mense nie.
En ons mis die oomblik, wanneer ons een impak in iemand se leven, en selfs in my eie leven kan maak, wat die Heilige Gees ons kon gehelp het, en wil gehelp het, om iets te doen in iemand, in iemand se leven direct in spraak te kon gegee het. Want ons leef volgens, om te sê, oké, okay, ek sal iets van my naaste doen. Ek sal toelaat dat God, maar eers woensdagmiddag, na om lunchtime, dan het ek 'n tydjie oop. Of, nee, laat ek eers gaan kyk na my dagboek. Deesdae is dit, kom ek gaan kyk net eers my elektroniese, waar is ek gekonnoseer? Nee, vandag hier, hoor. Jylle, nie vandag, jy moet nie vandag my gebruik, kyk hoe lyk my dagboek. En ons mis die oomblik, waar God jou kon gebruik het, want wanneer jy, een kanaal is, waardeur God jou kan gebruik, en om contact put met iemand anders te wees, verander jou leven, en so kom ons by geleenthede, waar God ons kon verander het, maar ons dit gemis het, omdat ons die geleenthede laat voorbij gegaan het. Daar is hier die story van een seentjie wat baie graag wou vir sy papa hierdie vliegtuigie wat hy gemaak het, wou gewys het. En hy verskriklik opgewonde hoe hy die vliegtuigie wat hy vir papa wil wys. En so wag hy, seentjie was so 3 jaar oud, so wag hy vir papa om van die werk af te kom. En papa sal so oor 'n uur of wat by die huis kom. Nou, vir daai tyd voel, is dit vir kind soos 'n hele week om te wag. Maar uiteindelik, toe kom papa by die huis. En hy sê, papa, ek het iets om vir jou te wys. Papa sê, ek sal kyk, maar ek moet net gou hierdie werksopdrag afhandel. Dan sal ek kom kyk. En so het seentjie gesit en wag vir papa. En sy pa het voor die laptop gaan sit. En het in hierdie besigheidskontrak gefokus geraak. En papa raak toe opgewonde oor hierdie deel en vat hierdie ding som in 'n vette en seentjie sit en wag. En seentjie kom met papa, nee, wag seentjie, nie nou nie, ek is amper klaar, ek beloof ek sal jou help. Ek sal, en so het papa aangegaan, en op die ou eind van die dag, in die story, het seentjie met sy vliegtuigie aan die slaap geraak, en papa het die oomblik gemis. En so kom ons ook baie keer, en ons mis die oomblikke van God, 'n opflikkering van God se teenwoordigheid, 'n opflikkering van God se krag wat deur ons wil vloei, 'n opflikkering van 'n openbaring van God in ons lewens, omdat ons nie tyd wil maak vir ander mense nie. En ek wil afsluit met hierdie story van 'n professor in Amerika, dit is 'n ware story, hoor, wat vir sy klas, nou, toe ek nou ook op college was, ek sal nie sê hoe het ek gedoen het, hoor, het ons by hierdie geleentheid, as jy nou jou finale jaar is, dan het jy een klas, wat ons genoem het homiletiek. Nou, homiletiek leer hulle vir jou hoe om te kan gesels en die stories te vertel. En dan moet jy nou op die einde van die dag, moet jy nou jou preek voorberei en dan preek jy nou vir die professor hierdie preek. En dan kyk hy nou vir jou om te sê, okay, jy maak het of nie, jy maak het nie.
En so het hierdie professor in Amerika gegaan en ook so geleentheid gewil. En hy sê vir die groep, julle moet 'n preek voorberei oor die barmhartige Samaritaan. En wat hierdie professor toe doen, is wat om by die auditorium uit te kom waar hulle nou hierdie preek is aan te oefen, is daar een pad wat hy die oukies moet loop. En die professor gaan, en hy maak een set-up pasel, waar een oukie op die skateboard gery het, en kamptig nou afgeval het, en sy kop oopgekap het, en hy lê nou daar in bloei, half dood. En so het hierdie studente voorbij gekom, en elke keer as hulle kom, en hy roep die oukie wat nou so half dood daar kamptig lê, help my, help my, help my. En dan het al hierdie studente gesê, nee, oei, ek kan nie nou nie, professor so en so wacht, ek het hier belangrike preek om te preek. En op die eind van die dag, toe het die ouens baie goeie preke gepreek, maar het hulle allemaal gedruip. Want wat hy toe vir hulle sê is, waarom die preek te wil leef, maar nie die praktijk daarvan te leef nie. En ek wil met julle hierdie story nalaat, is, laat ons die praktiese van wat ons weet, sal uitleef na ons naaste toe. Here, ek wil vir elkeen bid, want ons is so besig en soveel blokkades in ons lewens, dat ons nie by ons naastes uitkom, soos wat U wil hê ons moet kom nie. En hierdie nagmaal vanmôre vertel hierdie een story, die werklike gebeurtenis, dat Jesus sy lewe afgelê het vir sy naaste. Ek wil bid vir oggend, Here, dat die Heilige Gees ons op so pad, op so 'n journey sal bring, dat ons lewensverandering in ons sal kan kry, soos wat Jesus beloof het. Dat ons werklik waar by lewe uitkom, omdat ons 'n impak in ons naaste se lewens gemaak. Bid ek, help ons dat ons die geleenthede sal raak sien. Bid ek, dat ons sensitief sal wees vir die Heilige Gees wat die ons wil werk. Bid ek, dat ons ook op 'n plek sal wees, waar God ons kan verander. En ek dank U daarvoor, in Jesus naam. Amen.